As jy nou so terugkyk na die afgelope 13 weke van Dankie Lottoland, watter stories het jou hart geraak? Maar jy werk ook hard om jou studies te betaal. Krappie, ons wil jou help. Ons wil graag R20,000 bydra om jou studies te betaal. Dankie vir wat jy vir ons kindertjies in Suid-Afrika doen. Maar now why did you do this on TV? Madeline. Oh no, Cliff. Oh. Your talent. She would like to help you. We will deposit 50,000 rand. So hierdie boodskap sê net vir oomie Moftani Maritsa en vir John Peer op om te sê hou vas aan hoop. Die lewe gaan ons gooi en hy ruk ons rond en goeders, maar ons het hem altyd 'n manier gekry om sterker aan die ander kant uit te kom. Mag hierdie tyd vir julle so spesiaal wees. Mag ons op ons knieë bly. En dan hopelik het ek die voorreg om julle by een van my vertonings te ontmoet nou dat ons weer klein shows kan hou. So hou moed, hou kop en weet daar's mense daar buite wat dink aan julle en julle ondersteun. So sterkte, bye bye. Ek dink van my kant af kan ek nog eens vir julle sê ek weet ek was 8 jaar oud toe ek my pa afgestaan het aan kanker. So ek dink ek weet waar dit hulle gaan. Daar is nou extra lading op jou as pa om vir JP te sorg en vir hom 'n goeie onderrig te gee. Ons het ook gehoor dat jou vrou se droom is om die Kruger Wildtuin te sien. Ons gaan vir julle as gesin Kruger Wildtuin te vlieg en julle 'n vergeetlike vakansie gee. Ons gaan ook vir julle R60,000 oorbetaal om vir JP se onderrig te betaal die volgende 2 jaar. Ja. Peer se vrou se afsterwe letterlik die Dinsdag voor die episode uitgesaai het. Dit was baie hartseer, maar weet jy, ons kon vir hulle laaste gesinsvakansie gee. En dit was hulle eerste vakansie in 11 jaar as 'n gesin en hulle kon dit meemaak. En ek is baie bly ons kon dit vir die gesin gee. Liewe land. Liewe Lotteland. Asof jy nie genoeg gedoen het nie. Jou mediese kostes word net meer en Brandon, ons wil help. Ons gaan vir R100,000 gee om by te dra tot hierdie kostes. Jy is 'n inspirasie vir ons almal. Tjoe, baie dankie. Ek waardeer dit, Jor, dit gaan baie help. Ons gaan vir julle elkeen R1,000 gee. Sodat jy 'n bietjie jouself kan bederf. Nou moet jy sê ja. Ja! Fantasties. Dit gaan vir my 'n nuwe lewe wees. Ek sal nie so geïrriteerd wees nie. Ek sal meer dinge wil doen en die laaste stukkie van my lewe wil geniet. Na die operasie, sy gaan baie bly wees want nou sy sal nou haar werk doen soos haar hart verlang. Ek dink ek sal ordentlik mooi, soos hulle sê, movie in Engels weer vir my opsit en dan sal ek lekker TV kyk weer. Ek is sterk genoeg, ek is goed genoeg en die snaakste wat ek aangedink het terwyl sy gepraat het dat mens weer jou eie keuses kan maak. Dat 'n mens weer na jare jou eie tandepasta brand kan kies. Jy kry hulp. Soos wat julle almal braaf genoeg was om te doen. Jy rou oor jou lewe wat verby is, oor die persoon wat jy geken het. Jy rou oor jou slegte keuses. En jy vergewe jouself. Om daagliks hierdie hawe aan die gang te hou kos baie. Adri, Lotteland, wil vir julle help. Ons gaan vir jou R200,000 gee met drome wat jy nog het vir Jabies vaart te maak. Dankie wat jy doen vir die vroue van Suid-Afrika. Geluk met jou wonderlike projek.
red te plaas. Dit het baie tyd en beplanning geverg en jy het 'n groot sukses daarvan gemaak. Estie Lotteland wil 'n bydra lewer vir jou droomprojek. Ons gaan vir julle 300.000 gee om by te dra tot die fonds. Wow. Okay, vir wie sê ek dankie? Dankie, dankie Lotteland. Baie dankie. Weet jy, Amore, ons is regtig net in 'n baie bevoordeelde posisie om te kan doen wat ons doen en ek hoop ons kan nog baie meer sulke projekte in die toekoms doen met Dankie Lotteland.